mijn broer en mijn zuster. Ik groet u ook nou in de naam van die Vader, die Zoon en die Heilige Geest. Mag daar veel genade, barmhartigheid en vrede en oorvloed wees. Amen. Ons gaan vandaag so'n bietjie verder kijken naar beginsels rondom gebed. En dan ook vooral die thema, hoor God nie. Hoor God nie. As ons bid, baie mense het hier die gedachte dat God hoor nie of God luister nie. So die thema vandaag, hoor God nie. En ons tekstgedeelte waarmee ek wil begin is Matteus 6 vers 8. Is natuurlijk deel van die Onse Vader. Is Matteus 6 vers 8. Maar dan gaan ook vir ons een paar andere verwijzings deurgee. Onder andere in 1 Petrus 3 vers 12. En ons gaan ook so'n bietjie saam kyk. Laas ek ook daarna gekyk. Maar ek wil weer vandag net verwijs na Jakobus 4 natuurlijk. Vanaf vers 2. So ons hoofdtekstgedeelte, Matteus 6 vers 8. Maar voordat ons ook gaan saamgesels, kom ons sluit eers die oë in gebed. Onze Heer, onze Koning, Jesus Christus. Heere, dankie vir die geleentheid en dankie dat ons so kan stil raak in die teenwoordigheid, kan stil raak ook in die gees, kan stil raak so rondom die heilige skrifte. Dankie Heere, dat ons kan erken en bely dat U is waarlik God, U is ons God, U is een levende God. Dankie dat U God van verhouding is, en ook God van communicatie is. Dankie vir al die maniere wat U met ons praat, maar besonder ook vir die heilige skrif, en die leiding deur die heilige gees. Sien ons asseblief ook nou, lei ons deur die gees, breek vir ons die woord oop, en dat die boodskap wat daar is helder en duidelik, na vore sal kom. Ek bid het ook so in die naam bo alle name, die naam van Jesus Christus. Amen. Ek lees graag vir ons Matteus 6 vers 8, en dan gaan lees uit die letterlijke vertaling. Christus natuurlijk wat hier ook onderrig gee oor gebed, maar ek wil specifiek saam stilstaan by Matteus 6 vers 8, waar die Heere ook sê, moet dan nie soos hulle word nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, voordat julle hom vra. Ek herhaal, want julle Vader weet wat julle nodig het, voordat julle om vraag. Nou net so te loop, so kan vinnig ook, baie mense sê, maar sien, as die Heere ons nou weet, wat ons gaan vraag, dan hoef ons ons nou nie reg te bid nie. So asseblief, dis nie die bedoeling van hierdie tekstgedeelte nie. Ons vraag nog steeds, al weet Vader ook, nog voordat ons vraag, vraag ons steeds, want is een teken van ons afhankelijkheid, en een belydenis van ons afhankelijkheid ook voor die Heere, om steeds te vraag. So asseblief, hierdie tekstgedeelte, die bedoeling is nie dat ons nou nie hoef te bid nie. Dit is nie wat die Heere wil oordra vir ons nie. Maar die Heere weet alles en hy ken ons harte. En basis wil ek hierdie gedeelte gebruik om aan te sluit by die beginsel dat God hoor en God luister. En my broer en my sister, ons het laas week ook so stilgestaan en eindelijk begin by thema rondom gebed. En laas week het ons specifiek gekyk na die vraag, is gebed een manier om God van plan te laat verander? Met andere woorde, is gebed een manier om God te manipuleer of te misbruik? En ons het duidelijk die antwoord gekry, nee, dis nie wat gebed is nie. En vandag gaan ons een bietjie aangaan met hierdie beginsel en dan specifiek kyk na die thema, hoor God nie. Baie van ons mense sê dat het voel soms of God hulle nie hoor nie, of God nie na gebede luister nie, asof God nie omgee nie, asof God kwaad is miskien vir hulle, asof God ons wil straf en laat swaar kry en so meer, asof ons nie meer kinders is van God nie. Al hierdie scenario's, hierdie denke, hierdie gedagtes waarop ons aangeval word. Die gevolg natuurlijk is dat ons mense raak kwaad vir die Here. En ons blameer die Here, ons rebelleer. Ons begin beklei met God, ons stry met God. Ons wil later nie eens meer bid nie. Want wat help het? Het voel of God nie luister nie. So ons gaan een bietjie hierdie thema hanteer vandag en bevestiging ook so uit die skrif soek. Hoekom word gebede nie beantwoord nie? Nou, ons is baie keer geleer dat alle gebede beantwoord word. Ons het laas week ook gesien dat het nie die geval is nie. En eindelijk prys die Heere dat alle gebede nie beantwoord word nie.
Maar prakties sien ons, dit is nie so dat alle gebede beantwoord word nie. So, hoekom word dit nie beantwoord nie? Wat is die rede daarachter? So, paar skrifbeginsels saam met u deel. Die groot vraag natuurlijk, hoor God nie? Luister God dan nie? Maar die antwoord natuurlijk daarop is nee. God hoor. God luister. Hy hoor alles. Selfs al dink ons, hy hoor nie. Hy hoor alles, hy ken alles, hy luister. Ons het gesien, hierso spesifiek Matteus 6 vers 8. God weet al selfs voor ons vra. Voor ons het vra, weet God wat ons wil vra. So God hoor, God luister, God ken. Die probleem lê nie by God nie. My broer, my sister, dit voel soms vir ons as ons bid, dat ons teen 'n plafon vasbid. En ek het al in die verlede baie oor die plafon gevoel ook gepreek. As al miskien vraas ook oor die plafon gevoel, iemand wat het miskien nog nie gehoor het nie, kan die regtig op ons groepe ook deur laat weet. En ek kan so 'n bietjie 'n tema of op die vraag wat pla, kan ons die plafon gedagte ook hanteer. Maar het voel baie keer vir ons mense asof hulle teen 'n plafon vasbid, asof die gebede nie deurgaan na God nie, en met die gevolg God luister nie, God hoor nie. Nou ek sê weer eens, die probleem lê nie by God nie, die probleem lê by ons as mens. Dit lê eintlik by ons eie denke, dit lê eintlik by die beginsel dat ons baie keer die leuns van die vijand glo, in steede van om te kyk na die skrif en wat die waarheid van skrif is. Dit is nie een geval dat God nie hoor nie. Dit is nie een geval dat ons teen een plafon vast bid nie. Dit is eerder een geval van daar is een plafon in ons eie denke. As gevolg van sondes wat nie belei word nie, ontwikkel ons een skuldgevoel, die Adam en Eva syndroom. En dit veroorsaak dat ons wegkruip vir God. Soos Adam en Eva in die tuin van Eden, en nadat hulle die sonde besef gehad het, het hulle weggekruip vir God. Nou baie keer in ons gedagtes en ons lewens gebeur dieselfde. As gevolg van sonde, onbeleide sonde, die skuldgevoelens, kruip ons nou weg vir God. Ons is skaam vir die Here. Ons godsbeeld raak so 'n bietjie aangeraak en verander. Ons kry 'n verkeerde godsbeeld. Ons begin dink dat God is 'n God wat ons net wil straf. En God is net een God wat wil oordeel. En daarom kruip ek liewerster weg van God af. So in ons denke verander ons godsbeeld. Ons vergeet van Godse liefde, ons vergeet van Godse genade. En ons vergeet dat God altyd daar is vir ons, maak nie saak wat nie. So wanneer jy die plafon gevoel in jou lewe ervaar, weet waar vandaan kom dit, weet is nie van God af nie, dis in ons eie denke, omdat ons die leens van die vijand glo. En een verkeerde godsbeeld van God ontwikkel, ook in ons verstand. Nou, as gevolg van die verkeerde denke, ontstaan daar 'n skeidingsgevoel tussen ons en die Here. En daarom voel het vir ons die Here hoor nie, luister nie, en ons gebede gaan net hier teen die plafon vas. Nou, dis 'n leen in ons verstand, wat hierdie plafon veroorsaak. En die manier om die leen teen te staan, is natuurlik met die waarheid van God, en die waarheid van God se woord. Onder andere die waarheid dat daar is nie 'n skeiding nie. Dat die skeiding is afgebreek. Soos Paulus self sê, Romeine 8 vers 38, niks kan ons van sy liefde skei nie. Niks nie. Nou mens kan baie nog op hierdie tema ingaan. Ek wil net vir jy so een bietjie daaraan raak en sê die plafongevoel wat ons baie keer ervaar is 'n leuen. Hou op vir die vijand, luister, hou op vir die leuen en staan op die waarheid van die Here. Die skeiding is afgebreek deur die volmaakte offer van Jesus Christus. So God hoor, God luister en God is daar. Maar hoekom word die gebede soms dan nie beantwoord nie? Nou ek wil 'n verdere bevestiging vir ons bring en onder andere ek het laas week ook verwys na hierdie teksgedeelte, ek gaan hom graag vir ons ook nou lees. Is 1 Petrus 3 vers 12. 1 Petrus 3 vers 12. En ek wil graag hê ons moet luister na wat Petrus ook vir ons hierso sê. 1 Petrus 3 vers 12. Want die oog van die Here is op die regverdiges en sy ore tot hulle gebed. Maar die aangesig van die Here is teen die kwaadoeners. So ek herhaal, want die oog van die Here is op die regverdiges en sy ore tot hulle gebed. Maar die aangesig van die Here is teen
die kwaadoeners. Met andere woorden, Petrus bevestig ook die beginsel dat God hoor, God luister. Nee, hy luister na die gebede van die rechtvaardiges. Nou, betekent dat as ons gebed nie beantwoord word nie, dat ons is nou nie meer rechtvaardig nie, dat ons is nou nie meer kinders van God nie? En ek wil ook vir jy sê, nee, dit is nie die bedoeling van Petrus hierso nie. Maar dit betekent wel aan die een kant, dat goddeloos is, iemand wat nie in een verhouding met God is nie, dat goddeloos is, sy gebede nie beantwoord sal word nie. Wel, as jy eindelijk daaraan dink, een goddeloose gaan nie eers bid in die eerste plek nie, nie? Want hulle voel niks vir God nie, hulle stel nie belang om God nie, so hulle het in elk geval nie eers een gebedslewe nie. Die gebede gaan nie beantwoord word van een goddeloose nie, wat die kind is van God nie. Maar vir ons as kinders van die Here, beteken hierdie gedeelte eintlik net dat in tye waar het voel of ons gebede nie beantwoord word nie, dat ons nog meer sal groei in verhouding met die Here. Dat ons nog meer sal fokus op die Here, sal staan in die Here en staan in sy waarheidsbeginsels, dat ons is geregverdig deur die bloed van Christus. Ons is kinders van God. Dis waarheidsmomente waarop ons kan staan. So die feit van die saak is, God luister na die gebede van die regverdiges. En ons is nie geregverdig deur onsself nie. Ons word geregverdig deur Christus Jesus alleen. In onsself is ons nie regverdig nie. Maar in Christus word ons geregverdig. So ons wat glo in Christus, ons is deel van hulle wat regverdig is. En ons weet die belofte, die Here luister na die gebede van die regverdiges. Na die gebede van sy kinders. So in hierdie tye, laat ons meer en meer vasthou aan die beloftes en die versekering van kindskap. Dat God is ons God en ons is sy kinders. En God hoor, hy luister. Nou bring ons na ons volgende gedeelte. Die groot vraag, laas week ook daarna gekyk, is die beginsel van bid ons reg. Bid ons reg. Nou jy sal onthou ook, laas week het ons verwys na Jakobus 4, verse 2 en 3. Wat Jakobus dan ook vir ons sê, maar hoor jy so, jylle ontvang nie, want jylle bid nie. En wanneer jylle bid, bid jylle nie reg nie. Julle spandeer het in julle eie welis of julle eie begeertes. Nou, ons het laas week baie daarop uitgebrei. Ek wil net vandag graag aansluit by hierdie tema. Wat bedoel Jakobus wanneer hy sê ons bid nie reg nie? Wat beteken het? Met ander woorde, Jakobus bevestig dat wanneer ons bid, moet ons bid volgens God se begeertes. Ons moet bid volgens die beginsels wat God vir ons gee in die Heilige Skrifte. God gee vir ons die beginsels in skrif. Hy gee vir ons sy hartsbegeerte in skrif. Om daar volgens te bid. Om hierdie beginsels wat God vir ons gee te gebruik. So weer eens, ons kan oor enigies met die Here praat, enige plek en so meer. Maar gebruik skrifbeginsels. Gebruik God sy hartsbegeerte wanneer het kom by gebede. En ons weet God sy hartsbegeerte is in die skrif. Vooral ook die begeertes rondom gebed, wat die Here vir ons gee. God leer ons in skrif, hoe om te bid, wat om te bid. Die groot vraag is, gebruik ons dit? Nou, ek noem een paar beginsels vir ons. Ons kry onder andere die beginsel van geloof. Glo wat jy bid. Jakobus 1 self ook, wat uitbrei daarop, en sê maar, as jy bid, maar jy twyfel, gaan jy nie ontvang nie. So geloof is baie kernbelangrik. Christus self en onse Vader in Matteus 6, wat ook vir ons hierdie beginsel gee, ons moet nie wees soos die heidene nie. Ons moet nie wees soos die ongelowiges nie. Ons moet bid en ons glo wat ons bid op die eind van die dag. Weer eens vers 8, moet nie soos hulle wees nie. Die Vader weet wat hy nodig het, nog voordat jy dit van hom vra. So geloofsaspek is baie belangrik. Anders gaan ons nie ontvang nie. Anders stel jy God eindelijk maar net op die proef. Met ander woorde, jy toets om maar net. As jy bid en jy glo nie wat jy bid nie. Geloof. Een volgende beginsel is oprechtheid. Dat,
wanneer ons bid, bid ons in opregtheid. Weer eens, die Here sien ons harte, hy ken ons binneste, ons kan hom nie misbruik nie, ons kan hom nie manipuleer nie, glad nie, nê. Nee. So wanneer ons bid, bid ons in 'n opregte hart, ons breek ons hart oop voor die Here. Opregtheid. Christus leer het vir ons ook, Matteus 6 verse 5 tot 6. Dat wanneer ons bid, moet ons nie skynheilig wees nie. Ons moet nie voorgee nie, nê. Nee, ons moet opregte harte hê voor die Here. Dan weet ons onder andere beginsel wat ons laas week ook hanteer het, is wanneer ons bid, bid ons volgens God se eer, God se wil en God se koninkryk. Kern belangrik. God se eer. Hoe kan sy naam verheerlik word, nê? God se wil, met ander woorde sy hartsverlange, soos ons kry in skrif, maar ook God se raadsplan, daai deel van sy wil. Die kettingreaksie van gebeure wat lei tot volgende gebeure. God se wil en ook natuurlik God se koninkryk. Sy heerskappy, nê? Wat sal seëvier op die eindvindag. Nie ons eie koninkryk kies nie, maar die koninkryk van die Here. So bid in God se eer, God se wil, God se koninkryk. Matteus 6 verse 9 tot 10. Nog eenetjie wat ek hier by wil bring vir ons, gebruik die beginsel van liefde. Bid in liefde. Ek gee vir jou 'n voorbeeld. Gestel ons bid nou tot die Here en ons sê Here, jy weet hierdie ou hou nie van my nie, nê? Slaan asseblief daai ou dood met weerligstraal, nê? Maak my vyande tot niet, Here, slak hulle met weerligstraal. Nou kom ons dink gou by onsself, is dit God se liefde? Is dit God se hartsbegeerte dit? Dit is mos nie. Is mos 'n gebed in haat daarin. Hy gaan nie beantwoord word nie, nê? Nou kom ek gaan dit 'n bietjie op 'n ander manier vir u stel. Kom ons bid eerder en sê Here, ek het teëstanders. Maak hulle oë oop dat hulle kan verstaan. Kom ons bid eerder vir bekering. Die Here wat dit self vir ons leer ook in Matteus 5, nê, om te bid vir die vyande om hulle oop te seën. Nê, en mense vra my, hoe seën ek my vyande? Jy bid vir bekering. Jy bid dat hulle oë oop gaan. Jy bid dat hulle sal verstaan. Jy bid dat hulle harte sal sag raak, nê. So 'n eenvoudige illustrasie. Ons kan of in haat bid, maar dit gaan nie gebeur nie, nê. Of ons kan in die liefde van God bid en die dinge reg hanteer. Ek gaan ook so 'n paar beginsels net met u deel. Maar enetjie wat ek graag ook wil op klem lê is eensgesinde gebed. Met ander woorde om saam te bid. Saam met jou huisgenote op hierdie stadium, wanneer ons hopelik weer as gemeente by mekaar kan kom, saam te bid as gemeente, maar om eensgesind te bid, om mekaar te bevestig in gebed, daar's soveel beloftes daarin. Onder andere Matteus 18 vers 19 tot 20. En ons ken die gedeelte baie mooi, nê? Wat twee of drie in my naam vergader, daar is ek teenwoordig. Maar die gedeelte wat saam met dit gaan is, bid eensgesind tot die Vader en julle sal ontvang. Want, wat twee of drie in my naam vergader, daar is ek teenwoordig. So eensgesinde gebed, om mekaar te bevestig in gebed, ook baie kragtige beginsel. So, u kry die gedagte, bid ons volgens God se begeertes, bid ons volgens skrif, bid ons volgens die beginsels van woord. Wanneer ons hierdie dinge in ons gebedslewe begin inbring, gaan daar vrug verskyn, ook in ons gebedslewens. Nou, geagte broer en suster, gebede word soms nie beantwoord nie, omdat dit nie volgens God se wil is nie. Nou, ons het nou gepraat oor God se hartsverlange, dit wat in skrif is, maar ons moet ook aansluit by God se raadsplan, die kettingreaksie van gebeurtenisse. Byvoorbeeld, ek kan bid vir 'n rooi Ferrari, maar as dit nie in God se raadsplan is nie, gaan ek nie daai rooi Ferrari kry nie. So God se raadsplan as deel van sy wil is ook kernbelangrik om te aanvaar dat God se wil is bo ons wil. God se wee is bo ons wee. God se raadsplan is bo ons raadsplan en ons planne baie keer in ons lewens, nê. Nou hier is dit weer eens belangrik om te besef, ons is mens. Ons is feilbaar, swak en nietig. Ons maak foute, ons het tekortkominge. God is God. Sy wee is ver verhewe bo ons wee. God sien die volle prentjie en ons sien dit nie altyd raak nie, nê.
So vertrou die Here se wil, vertrou die Here se raadsplan ook in jou lewe. Sy verstaan is bo ons verstaan, sy begrip is bo ons begrip. Romeine 11 vers 33 tot 36. Die Here weet die beste. Beter is wat ons weet, nê? Nee. So wees ons om te stry ook met die Here. Kom ons leer eerder om sy wil te soek en volgens sy wil te bid. En kom ons leer eerder om sy raadsplan te aanvaar ook in ons levens. En dit bring my dan by 'n laaste beginsel wat ek graag net vandag wil oordra. Deel van God se wil. Ons het nou gekyk na hartsverlange, die begeertes van skrif. Ons het gekyk na God se raadsplan ook, die kettingreaksie van gebeurtenisse. Maar deel van God se wil en 'n groot rede hoekom gebeure nie beantwoord word nie, is dat het ook nog nie die regte tyd is nie. Die tyd is nog nie reg nie. Onthou, God is in beheer van tye en geleenthede, volgens Daniël 2 vers 21. En God se tyd is die beste tyd. Ons is baie keer ongeduldig. Ons wil baie keer hê dinge moet nou so wees, soos ek dit vra. Maar die skrif leer ons om geduldig te wees, om te wag op die Here. Om stil te raak by die Here, om te wag op sy tyd, want sy tyd is die beste. So baie keer is die tyd net eenvoudig nog nie reg nie. Daar is nog dinge wat moet gebeur. Daar's lesse wat byvoorbeeld nog geleer moet word, nê? Jakobus 1 wat weer eens daarop ingaan, 1 Petrus 1 wat ook daarop ingaan. So wees volgens skrif geduldig en volhard ook in jou gebedslewe, volgens Kolossense 4 vers 2. Leer die lesse, pas dit toe, luister wat die Here vir jou sê en doen dit op jou eie vandag. So wees ook geduldig. Geliefdes in die Here Jesus Christus, die skrif gee dus vir ons 'n aantal beginsels en redes hoekom gebede nie beantwoord word nie. Hierdie skrifbeginsels is ook prakties bruikbaar. Dis beproefd. Bo alles onthou. God hoor. God luister. Maar daar's ook belangrike dinge wat ons moet besef, wat ons moet leer. Dinge wat in plek moet kom. So moenie dink die Here hoor en luister nie. Ons het genoeg bevestiging uit skrif wat sê die Here hoor. Die Here luister. Daar is nie 'n plafon nie, daar is nie 'n skeiding nie. Is nie 'n geval dat die Here nie vir jou wil luister nie. Maar dat ons die skrifbeginsels gebruik, hoekom gebede nie beantwoord word nie. En dat ons die skrifbeginsels gebruik wat ons nodig het in ons gebedslewe om ook vrug op gebede te kan ontvang. Ek vat vir ons hier en daar vinnig saam. God luister na regverdiges. So jou groot vraag eintlik, hoe is jou verhouding met die Here? Is jy in die Here? As jy nie is nie en jy het miskien 'n bietjie afgedwaal, keer terug. Keer terug na die Here, want die Here luister na die gebede van sy kinders. Bietjie afgedwaal het, kom terug, groei weer in hom, word meer stil by hom, raak geanker in sy versekering ook in jou lewe. Pas op vir die plafongevoel, die gevoel van skeiding tussen jou en die Here. Gee daai skuldgevoelens vir die Here. Besef weer die genade en staan in die waarheid van God. Niks kan jou skei van sy liefde nie. Soms bid ons nie reg nie. Ons moet God se skrif en gebedsbeginsels gebruik. Beginsels soos geloof, opregtheid, liefde, eensgesindheid, geduld, volharding en om te bid volgens God se eer, sy wil, sy koninkryk. En onder sy wil is dit natuurlik God se raadsplan, as ook God se hartsverlange, sy hartsbegeertes in skrif. Ons moet ook God se raadsplan, sy wil, aanvaar in ons lewens. Moenie kwaad word nie. Moenie rebelleer nie. Vertrou liewer die Here en weet dat hy is ver verhewe bo ons. Hy ken beter. Wie is ons om te stry met die Skepper God? Soos Paulus ook sê in Romeine 9 vers 20. God is God en ons
is maar beperkte mense. So weet het, God weet die beste. En laastens, Godse tyd is ook die beste. Die tyd moet reg wees. Daar is altyd lesse om te leer, daar is altyd dinge wat eers in plek moet kom, daar is dinge om te besef. So my broer, my sister, wees geduldig en belangrik, volhard in jou gebedslewe en volhard in die Here. Amen. Kom, ek doen graag vir ons ook 'n gebed. Ons Heer, onze Koning Jesus Christus, Here, dankie vir al die pragtige lesse wat U ons leer oor gebed. En vandag ook die vraag wat ons kon vra, maar luister U daarom. Dit voel soms of U nie hoor nie of U nie luister nie. Dankie vir al die beginsels wat U vir ons gee wat net weer eens bevestig dat U luister en U hoor. Dankie vir bevestiging so in Matteus 6 vers 8 dat U weet al nog voordat ons vra. Soos Petrus ook getuig, U luister na die gebede van regverdiges, Here. Ag Here, dankie dat ons weet, daar's nie 'n plafon nie, daar's nie 'n skeiding nie. Dis 'n leen wat baie keer in ons verstand gebring word deur sonde en deur skuldgevoelens en deur 'n verkeerde godsbeeld. Here, vergewe ons daarvoor asseblief. En help ons om die regte godsbeeld te kweek. Dat U moeite gedoen het om na ons as mens te kom, want U wil 'n verhouding met ons hê. U gaan ons nie sommer net wegwys nie, Here. En daar is nie meer 'n skeiding nie. U het vernietig deur die volmaakte offer wat U gebring het vir elkeen van ons. Niks kan ons van die liefde skei nie. Maar Here, dankie dat ons ook so kon kyk na Petrus se beginsel om waarlik te groei in 'n verhouding met U. En om te weet, ons is geregverdig in en deur U, Here. Ons is nie geregverdig deur onsself nie. Dankie dat ons weet U het die volmaakte offer gebring. Daardeur is ons geregverdig en daardeur weet ons, God die Vader luister ook na ons roepstem, na ons gebede. Ja Here, help ons om die raad van Jakobus ook te volg. Om regtig te kyk, om reg te bid. Ja Here, ons weet dat Jakobus bedoel die beginsels van skrif, beginsels wat U ons ook leer, en help ons om daai beginsels in ons gebedslewens in te bring, Here. Beginsels soos geloof en opregtheid, om te soek na U eer wil en koninkryk, om in liefde te bid. En ja Here, help ons om eensgesind ook so saam te bid en mekaar te bevestig. Van die beginsels, maar ons weet daar's nog so baie, Here. Onder andere die beginsel ook van volhard in gebed en wees geduldig. Ja Here, ons weet U tyd is beter as ons tyd. En ons weet dat baie keer word gebede nie dadelik beantwoord nie, want die tyd is nog nie reg daarvoor nie. En daarom vra ons ook Here dat U ons sal help om geduldig te wees met U raadsplan ook in ons lewens. Om te bid volgens U hartsverlange, maar ook te bid volgens U raadsplan. Die kettingreaksie van gebede wat in plek moet kom om te lei na die volgende gebede. Here, ek wil sommer net bid vir elke broer en suster in hierdie moeilike tye ook, om te staan op die waarheid rondom gebed, om te weet U luister, U hoor, U is daar, en help ons om hierdie beginsels wat U vir ons in skrif gee, om hierdie beginsels waarlik in te bring in ons gebedslewe. Seën ons gebedslewe so Here, en seën ons sommer net lekker in verhouding met U. Want ons erken en bely, U is die lewende God. U is ons God. Ons is U kinders. U gaan ons nie los nie, U sal ons nie verlaat nie Here, en U gaan nie U rug op ons draai nie. En dankie dat ons weet, U luister na ons gebede. Ons bid dit ook so in die naam bo alle name, die naam van Jesus Christus. Amen. My broer, my suster, daarmee groet ek jou ook nou. Mag die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus, ons Here. Amen. Daar's niks, daar is niks, niks wat my kan skei van sy liefde nie. Daar is niks, daar is niks, niks wat my kan skei van my God. O, daar is niks, daar is niks, niks wat my kan skei van sy liefde nie. Daar is niks, daar is niks, niks wat my kan skei van my God. God het
sy siel nie gespaar van die dood, maar hom vir ons allemaal gegee. Hoe sal hy nie jou bewaar in die nood, van honger, gevaar en die dood? Grote liefde has dier hom bewys, bestaan daar net in sy woord. Hy is die vader van lig en die seun van die woord, genade onbeskryflik groot. Niks, daar is niks, niks wat my kan skei van sy liefde nie. Daar is niks, daar is niks, niks wat my kan skei van my God. Van die diepste dood en elke siel wat roep in die nood, gee hy van die levensbrood. Hy is die God van liefde, hy is die God van kracht, hy is die God wat elke dag wacht. Hy is die God van genade, hy is die God van gesag, die een wat net op jou wacht. Niks, daar is niks, niks wat my kan skei van sy liefde nie. Niks, daar is niks, niks wat my kan skei van my God. Daar is niks, daar is niks, niks wat my kan skei van sy liefde nie. Oh, niks, daar is niks, niks wat my kan skei van my God. Oh, niks, daar is niks, niks wat my kan skei van my God.